André, maar jy lyk glad nie vir ons soos 'n crackshot besigheidsman nie. Wys 'n bietjie vir ons jou bankrekening, dat ons kan sien hoeveel geld het jy nou al met hierdie aanlyn besigheid gemaak. Nou ja, daar kan baie geld in my rekening wees. Baie geld. Daar mag dalk 'n paar miljoen in wees. Maar wie sê ek het dit nie met die lotto gewen of geërf nie? Wie sê dit wat in my bankrekening is, het ek met die Legacy Builder program gemaak? Ek het 'n ander bron van inkomste. Ek doen my aanlyn bemarking as 'n side hustle. En ek verdien nie, ek het nog nie 'n miljoen gemaak nie. Ek het nog nie 'n half miljoen gemaak nie. Ek maak nog nie R50 000 'n maand nie. Ek verdien gemiddeld enigiets tussen 7 en R16 000 'n maand. En dis ekstra. Dis 'n side hustle. Dis 'n 7 tot 16 000 'n maand wat ek nie gehad het nie. En ek is baie gelukkig om dit ekstra te kry. Meer as tevrede. Maak my baie gelukkig. En ek sal aanhou om dit te doen en ek sal aanhou om aanlyn bemarking te doen vir daai ekstra geld. Nou stel jy nie ook belang? Kan jy nie doen met 'n ekstra 7 tot 16 tot R20 000 'n maand nie? As jy wil weet hoe ek dit doen, skryf vir my "wys my" in die comments of WhatsApp my met die woorde "wysheid, wys my". Dan wys ek jou. Stuur vir jou al die inligting wat jy nodig het. My nommer is langs my naam en in my profiel.